Hi baie welkom by 'n nogbespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 9. En les 9 se onderwerp is 'n stad genaamd Verwarring vir 20 tot 26 Mei. Ons gehete teksvers vir hierdie week van ons Openbaring 17 vers 14 en dit lees ons volg. Hulle sal teen die lam oorlog voer en die lamp sal hulle oorwin want hy is die Here van die Here en die koning van die konings en die wat saam met hom is geroepe en uitverkore en getrou openbaring 17 vers 14 ek lees weer hulle sal teen die lamp oorlog voer en die lamp sal hulle oorwin want hy is die Here van die Here en die koning van die konings en die wat saam met hom is geroepe en uitverkore en getrou openbaring 17 vers 14 Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nagreis waarna ons goed bewaar het in hierdie nuwe dag. Ons bid hier, asseblief, dat U ons sal seën in vandag se woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai, baie welkom by ons prediking vir vandag se les. Ons is vandag by Woensdag 24 Mei, 'n oproep tot toewyding. Daar is 'n baie dringende oproep aan toewyding Saamgevat in hierdie dubbele profetiese simbool van die twee vroue. Hoewel dit voorkom asof God se so volk soms in hierdie kosmiese stryd tussen waarheid en dwaalleer verloor, asof dwaalleer die oorhand kry, beloof God sy kerk sal triomfeer. Die les vra ons moet Matteus 16 vers 18 vergelyk met Openbaring 17 vers 14, dan word die vraag gevra: Watter belofte maak Jesus aan sy dissipels aangaande sy breed, die kerk? Nou kom ons kyk Matteus 16:18 lees en ek sê ook vir jou, jy's Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou en die poorte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. Openbaring 17:14. Hulle sal teen die, die lam oorlog voer en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en koning van die konings en die wat saam met hom is, groepe en uitverkoring en getrou. Christus is die vaste grondslag waarop sy kerk gebou is. En deur die ingewing van die Heilige Gees is die woord van God die grondbeginsel van sy kerk. Daarteen steun Babelon op mensgemaakte leerstellings en tradisie. Enige godsdiensige leier wat die geopenbaarde wil van God die woord van god met tradisies en opinies van mense vervang of die tradisies en opinies van mense hoor ag as die woord van god moedig bloot die verwarring van geestelike babilon aan ons het 'n pragtige voorbeeld in Daniël 3 waar koning Nebukadnezar die koning van Babelon 'n dekreet uitvaardig dat hy die goue beeld wat hy gemaak het wanneer die mense die musiek hoor dan moet hulle vir hierdie beeld neerval en hierdie beeld aanbid. 'n voorgeskrewe wyse van aanbidding. Dit is 'n kragtige simbool van die uitdaging waarmee God se getroue kinders wat weier om enige afbeeldsels te aanbid, eendag te kampe gaan. Le. In die laaste dae voor die volëinding van die wêreld gaan 'n teokratiese stelsel tot stand gebring word. Dit is kerk en staat wat saamsmeld. Dit is geestelike Babelon met 'n geestelike leier wat beweer dat hy namens God praat, dat wat hy ook al sê die direkte woord van God is en dit so beskou gaan word dat al sy voorskrifte die voorskrifte van God is. Diere die iewen. Hierdie Romeinse pause verklaar dat hulle God se plaasvervangers op aarde is. In sy brief van 20 Junie 1894 verklaar Paus Leo XIII: "Hier op aarde neem ons die plek van die Allerhoogste in. Dit is ons amp." Die Ferraris Ecclesiastical Dictionary voeg die volgende by: "Die Paus het soveel waardigheid en is so verhewe dat hy nie 'n bloote mens is nie, maar as te ware God en die plaasvervanger van God is." die apostol Paulus ontmasker regter hierdie magtige entiteit. Hy praat van die een wat hom verset teen al wat God genoem word of wat as heilig vereer word en wat hom bo alles verhef. Hy sal selfs in die tempel van God gaan sit en voorgee dat hy God is. 2 Tessalonisense 2 vers 4 Nuwe Afrikaanse Bybel. Ons vra aan die einde van die dag. Soos ons reeds gesien het, het God getroue kinders wat nog in Babelon is. Waarom moet ons dus hierdie onderwerp versigtig aanroer? Waarom moet ons in die verband so versigtig wees om nie individue te veroordeel nie, maar wel die stelsel waarin hulle vasgevang is? Ek gesels met u oor hierdie laaste vraag in die kommentaar gedeelte daaronder. Gesels asseblief saam met my. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die les van vandag. En dankie ons o vader dat die groot teestander op hierdie aarde wat homself voorstel as 'n wy god is, godmasker is. Soos u woord sê, geval, geval net Babylon. Geval die ontmaskering sodat u kinders wat nog daar vasgevang is uit kan kom. Help U herre asb lief dat ons hierdie boodskap met liefde sal verkondig. Wees met elkeen van ons asseblief hierdie res van vandag. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle soms ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryk seën.